Goeiedag, maat. Wat een wonderlijke voorreg om weer saam met julle te kuier. Dis 'n besige Sondag vandag in Johannesburg. En die mense gaan te kere en almal hardloop rond. Maar ek het die voorreg om met julle te kan gesels. Kom ons groet mekaar eers. Ons groet mekaar in die naam van Jesus Christus, ons koning en ons verlosser. Amen. Maat, julle wonder seker waarmee hoekom sit ek nou vandag met 'n ballon in my hand. Wel, op hierdie ballon het staan nommertjies. En nommer 1, 2, 3, 4, al die pad tot by nommer 10. En ek is seker julle wonder, nou wat gaan nou vanoggend met hierdie ballon aan? Wel, maat, ek wil vir julle vandag vertel van Moses wat moet by die berg Sinaï die wet van die Here vir die volk gaan ontvang het. Dis nadat hulle uit Egypte getrek het, wat Moses hulle in die woestyn ingelei het, toe het God vir hulle sy wette gegee wat hulle moet onderhou. En dit is opgeskryf in Exodus 20. En hy het vir hulle 10 wette gegee. Kom ons kyk in Exodus 20. Daar staan: jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Dan sê God verder, jy mag nie gesneede beelde maak nie, want hy is die enigste God. Hy sê, jaloerse God. Dan gaan hy verder, hy sê, jy mag nie die naam van die Here ydelik gebruik nie. Dit beteken ons mag nie God se naam as 'n vloekwoord gebruik nie. Ons taal moet suiwer wees. Verder staan daar geskrywe, ons moet op 'n Sabbatdag, die Sondag, rus, omdat die Here dit gemaak het, en al die dae moet ons werk, maar daai dag moet ons bietjie rus. Dan gaan dit verder. Hy sê, eer jou vader en jou moeder. Nie omdat hy snaaks wil wees nie, hy sê, want as jy jou mama en jou papa eer, dan sal ek jou lewe lank maak en geseend maak. Verder gaan hy en hy sê, jy mag nie doodslaan nie. Hy sê, jy mag nie eeg breek nie. Dit beteken, as 'n man en 'n vrou getroud is, behoort daai man en vrou net aan mekaar. Dan mag nie ander verhoudings wees nie. Dit is wat eeg breek beteken. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis gee nie. En dan sê hy, jy mag nie begeer nie. Nie jou naaste se huis nie, nie sy vrou nie, nie die mense wat hy by hom werk nie, ook nie sy os of sy esel nie, so ook nie sy goedjies nie. Maats, dit is die 10 gebooie of die 10 wette wat God vir Moses gegee het om terug te vat en die volk te sê, hierby moet julle hou. Ek weet nie van julle nie, maar as ek hierdie 10 wette, hierdie 10 gebooie van God lees, dan kry ek 'n benoudheid in my hart. Want weet julle, ek kan dit nie regkry om te doen nie. Want iewerste maak ons iewers 'n foutjie. Dit maak nie saak as jy sê, maar Daniel, ek het nog nooit iemand doodgemaak nie. Het jy nog nooit 'n onwaarheid vertel nie? Miskien sê jy vir my, ek het nog nooit gesteel nie. Maar miskien het jou maatjie iets wat jy so diep in jou hartjie begeer en jy wil dit ook hê en jy wil dit ook hê, laat dit jou fokus aftrek en dis al waarop jy fokus. Weet julle wat staan daar geskryf in Romeine? In Romeine 3 vers 10 staan daar geskrywe: daar is niemand regverdig nie, selfs nie een nie. Niemand kan dit regkry om hierdie 10 gebooie te onderhou nie. En weet jy, maat, as jy een dingetjie verkeerd gedoen het, dan's dit nie, ag, nou is ek maar onskuldig nie. Hierdie is die 10 gebooie, en dan is dit soos 'n naald, en jy kom weg. Jy is 'n sondaar. Jy het die wet gebreek. Mam, moet asseblief nie begin huil nie. Moet asseblief nie moedeloos wees nie. Want wat het God gedoen? God het vir Jesus gestuur. En Jesus het gekom. Hy het jou mos gekoop. Ons het mos daaroor gepraat. Hy het gekom sê, jy is myne. Die dag toe jou handjie opgesteek het en gesê het, Jesus het vir alles klaar betaal. Van daai dag af is jy skoon en wit
as jy sê, jy is jammer oor wat jy gedoen het. Maats, nou kan jy dalk dink, wel, Jesus het klaar vir my betaal, ek is spierwit skoon, dis hoe God my sien, nou hoef ek niks mee te hou by enige iets nie. Ek kan nou net doen wat ek wil. Ach, weet jy wat, dan sê ek net elke keer, jammer Jesus. As mens jammer sê, moet mens dit opreg bedoel. Maar kom ek lees vir julle wat staan hier geskrywe in die Bybel, in Matteus 5 vers 17, staan daar geskryf, moenie dink ek het gekom om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. Nou wat beteken dit? Kom ek verduidelik vir julle. In die Ou Testament in die Bybel was daar hierdie 10 wette opgebreek in klomp klein wette en die volk het die wette in 3 verdeel. Ek gaan vir julle hier wys 'n S. Die Afrikaanse woorde is almal begin almal met 'n S. Daar's 3. Daar is siviele wette in die Bybel. Daar is sedewette in die Bybel en dan die laaste een is seremoniële wette. Kom ons praat eers oor siviele wette. Siviele wette is die wette wat binnen in 'n land geldig is. Dit is soos byvoorbeeld hoeveel belasting jy moet betaal, die spoed wat jy mag ry, al daai tipe van wette. En ons is nie meer onder Israel se siviele wette nie. Ons is onder die wette van Suid-Afrika. Wat beteken seremoniële wette? Weet julle, in die Bybel staan geskrywe, julle moet offers bring en julle moet sekere goed mag julle nie eet nie. Dit is wat seremoniële wette is. Ons, Jesus het gekom en al die seremoniële wette vervul. Want daar staan in Kolossense geskryf, dat dit wat in die Ou Testament is, is 'n heenwysing na Jesus. Toe Jesus kom, nou het ons nie meer nodig om offers te bring nie. Hy was die groot offer. Hy het homself geoffer vir ons. So die seremoniële wette het hy vervul. Dan is daar die sedewette. Weet julle, die sedewette word eindelijk net al hoe meer in die Nuwe Testament. Want Jesus sê, die wet moet in ons harte wees. Nou, daar is geskrywe, jy moet God lief hê en jou naaste soos jouself. As jy die jou naaste so lief het soos jouself, dan sal jy die beste vir hom wil. Jy sal wil hê, hy moet wil hê, hê wat jy het. Jy sal wil hê, hy moet vir Jesus ken, omdat jy hom saam met jou in die hemel wil hê. Maat, so wat vertel ek vir jou vandag? Die 10 gebooie van die Ou Testament is vandag meer in die Nuwe Testament, want die sedewette, die manier van ons lewe, moet diep uit ons hart uitkom. Dit kom uit 'n verhouding met Jesus Christus. Kom, ek vertel dit vir julle so. Ek het gehoor, Dominee Jakob het dit vir die Orrelkerk mense so verduidelik. Kom ons dink aan 'n stuk musiek. As jy musiekklasse neem, watter instrument jy ook al speel, kan jy of die musieknootjies goed uit jou kop uit ken. En dan, as jy speel, speel jy so bietjie staccato en so mechanisme-agtig. Ping, pang, tang, tang. En jy druk al die nootjies presies reg. Maar as jy nie daai nootjies voel en met emosie op die gitaar, of op die klavier, of op die fluit speel, nie, dan is dit net 'n stuk musiek wat sê, daar's geen gevoel in dit nie. Maar aan die ander kant, maat, as jy net voel, en jy wil net lekker speel, en jy druk die verkeerde note, het jy 'n kakofonie. Dit is net 'n gemors. En dit is precies hoe dit werk met die wet van die Here. As jy 'n verhouding met Jesus Christus het en jy ken die woord van God, daai handleiding waar ons altyd van praat, as dit in jou hart geskryf is,
Dan kom het alles mooi bij mekaar en die mooiste melodie van jou leven kan uitspeel met de verhouding van Jesus en een liefde vir sy mense om jou, want dan weet jy, elke persoon wat jy sien, is geskapen, saamgeweef in sy mama's skoot, deur God wat vir hom lief is. Mag jylle elke dag onthou om een verhouding met God te hê en lief te wees vir die mense om jou, want hulle is geliefdes van die Here. Kom ons bid saam. Almagtige God, baie dankie Here, dat ons nie hoef wette te onderhou nie, dat Jesus gekom het en het kom vervul het, maar dat die wet van Jesus nou op ons hartjies geskryf is. Here, gee dat ons dagliks uit de verhouding met U en een liefde vir U sal lewe en dat ons daar waar ons kom, Here, mooi en soet geure sal achterlaat. Een melodie wat mense U sal sien in ons levens. Help ons, Here, wat dit kan ons nie uit ons eie krag doen nie, maar ons het U nodig, Here. Dankie vir Jesus, wat gekom het en ons skoon gewas het, en dat ons in daardie oorwinning kan lewe, elke dag. Ons loof en prys U naam, en ons bid het in ons Koning Jesus' naam. Amen. Maats, hê 'n wonderlike week. Praat met God, vra hom om jou te help, en gaan leef een verhouding uit en wys die liefde van Jesus vir mense daar buite. Bye!